Ok, nog ietsie wat ek sommer gedink het julle moet weet, of wat ons al gedoen het, maar net 'n recap. Kom ons sê hulle wil hê jy moet, ja, kom ons vat hierdie, hulle sê vir jou jy moet die, ekskuus, ek het 'n Livies oomblik gehad, so ek het nou seker vir 2 minute gewonder, wat is highlight nou weer in Afrikaans? Maar nou ja, highlight is die, ekskuus, toe vergeet ek het weer toe ek het vir julle wou sê. Highlight is die verhelderde, of wat ook al verhelderde woord. Okay, in elk geval, kom ons gaan aan, sorry vir my Livies oomblik. Ok, so hulle sê vir jou, jy moet hierdie verhelderde teks verander na small caps. Nou jy selekteer die teks, dis maklik. Nou begin jy soek, waar is small caps? Is dit hierso by die font tipe, of is dit hierso by styles? Dit is 'n tipe formatering vir jou font. So jy gaan by jou font groups, drop down list, en daar gaan jy sien daar is small caps. So small caps, as jy baie mooi kyk, ek gaan net gou sê okay, kan jy sien alles is hoofletters, maar die eerste letter is 'n bietjie groter as die res. As hulle vir jou sê all caps, dan is dit alles in hoofletters. Alright, kom ons gaan net gou weer terug. Ja, dan kry jy ook hier by jou font group, by die change case, so dis jou sentence case, of jy change hom na wat ook al, ja, wat ook al hulle wil hê. So jy het sentence case, begin met 'n hoofletter, lowercase, so alles is kleinletters, uppercase, dit maak alles hoofletters, capitalize each word, so letterlik as jy nou hierdie hele sinnetjie gaan selekteer, dan sê hulle capitalize each word, so daar gaan elke woordjie in hoofletters verskyn, of dan het ons ook toggle case. So ek gaan nou gou hierdie sinnetjie selekteer, toggle case, daar maak hy die lettertjies klein en groot en. So let maar net op, as hulle vir jou dalk 'n screenshot gee, laat ek net 'n bietjie groter maak hierso, en hulle sê vir jou, verander die verhelderde woord, dat hy soos die volgende lyk, en jy sien hy lyk so, dan weet jy dit is small caps, nie all caps nie.